Tyd vir lig op lig hier op Maluti FM 97.1. Baie welkom aan almal wat luister. Hierdie is 'n diepte besprekingsprogram in die naam Lig op Lig, want ons wil die lig van die skrif op die skoon lig van Maluti en oor die hele wêreld verkondig. Waar ons onverskrokke, sonder om te huiwer, die lig van die skrif verklaar, verkondig en proklameer. Ek is Willem Lombard, tot verskyns voor 6, kuier hier saam met ons. Baie welkom. En onthou, ontspan, so tussendeur met lekker musiek, maar spits jy ore en luister intens na in diepte besprekings oor sekere sake. Ons het 'n paar kenners op hulle gebiede en ons vra vir hulle vra. Ons tema van die maand is uit die aard van die saak met lente te maak, want dit is nou September. So ons het praat bietjie oor lente en vrugte en nuwe lewe, maar ook nog oor ons verhoudings en al die ander sake. So, hoop is vir julle baie lekker om te luister. So, musiek tussen weer, tot so skyns voor 6. Moet onthou, hierdie programme is vir die wat dalk net 'n deel daarvan hoor, of glad nie hoor nie, of iemand anders wil aanmoedig om daarna te luister, op ons webwerf, beskikbaar, op 'n potgooi. Gaan net na lig op lig, ja, die drie klein woordjies aan mekaar, klein lettertjies, .co.za, lig op lig, .co.za, klik op die potgooi en daar sal julle dit kry onder datums, temas, sprekers ensovoorts. Dan kan julle daar vir die laaste paar jaar die potgooi daar kry. Maar dit is ook deesdae beskikbaar op YouTube, as YouTube natuurlik, en tik in net lig op lig of Willem Lombard en dan sal dit daar na vore kom. So luister gerus met ons saam. Ons wil julle aanmoedig om vir ons terugvoering te gee. Ons wil graag hoor wat sê julle van die temas, van die sprekers, en miskien ook wil ons graag hoor, as julle iets spesifiek wil hoor, wat hulle moet bespreek of aanspreek of dalk raad oorgee, laat ons weet, asseblief. Dit is altyd vir ons lekker. Ons sê ook vir baie dankie, ja, ons moet baie dankie sê vir al die terugvoerings wat ons kry, aanmoediging, bemagtiging, bemoediging, ja, daar gee ons 'n bietjie kommentaar van een of ander aard, maar ons sê vir julle baie dankie, ons waardeer elke een en ons gee aandag daaraan.